Dit voel regtig of ek nog in my drome is. Ek sit hier in my pyjamas en ek gee vir julle wenke as ouers as julle 'n bietjie wil laat slaap of net rustigheid wil hê tydens vakansieoggende of naweekoggende selfs. Julle weet hoe belangrik is lees vir my. Wanneer jy 'n bietjie laat wil slaap, leer vir jou kind om boeke te gebruik. Al is dit prentjieboeke. Gee vir jou kind die tools, die boeke, sit dit in 'n houer en sit dit vir jou kind waar hy dit kan bereik. Nie iewers hoog nie, afhangende van die ouderdom van jou kind, gaan jy of 'n prentjieboek of jy gaan 'n leesboek daar sit. Jy ken jou kind, jy weet waaraan jou kind belangstel, so maak jou kind se boksie individueel vir hom. As jy 3 kinders het, elkeen se belangstelling verskil dalk, so gee vir hulle elkeen hulle boekies volgens hulle belangstelling. En wanneer hy wakker word, dan kan jy vir jou kind daai boks gee en hy kan 'n boekie kies en daardie boekie lees volgens prentjies of volgens hom wat al kan lees. Ideaal, fantastiese voorbeeld vir om jou kind lief te maak vir lees. En as jy wakker word, dan mag jou kind vir jou die storie herhaal en jy kan vir jou kind vrae vra en belangstelling toon in dit wat hy gelees het.